Yes, boys and girls. Selfmoord hier vandag. Ons verkoop weer tekkies en hoedens. So lekker Saterdag. Son skyn, wind is matig. Lieflik man, lieflik, lieflik. See is bietjie vuil. Ooh, dis 'n skip. Daar op die horison. Ah, is nog een. Ja. Lyk my daar is ook een, die skepe is op pad. Al daai Tibo pakkies kom, papi. Hulle kom. Ja. Ja nee, hierdie manne met die petrolprys ruk ons weer vir 'n fucking ons weer hoender in die hol opdruk. Hulle fucking, ons kry nie eers ons olie van Iran af nie. En sit hulle die petrolprys op. Nee wat, ons 4 November is die datum dat ons hierdie manne uit ons lewens uitkry. Wit, swart, almal. Ons is nou gatvol vir hulle. Sien is weer optogte môre in Port Shepstone en daar's optogte in Durban vandag. En jy weet, ons is almos al hoe hulle nou kan indruk maak is om 'n moerse show te gooi en te skree en te raas, maar fucking werk en is nou nie een van daai goed nie wat hulle doen nie. So, jy kyk hoe die wêreld se siening van hulle verander het en hoe dit in Europa en daai plekke, hoe die manne begin weer wat se naam, weer ruggraat kry en sê fok julle, dis nou genoeg teen al hierdie manne wat so ons wat mense so kak en so dit en so dat. Ek het 'n video gekyk waar die ou gesê het dat hulle gaan ons op 'n punt druk wat ons weer gaan sê, luister, nou vat ons die wêreld weer terug en dan kak almal. And that's gonna happen. I'm pretty sure about it. Maar anyway. Lieflike Saterdag vir julle.